groot storie wat ik vandaag weer laat besef, dat ek is diamant en ek moet so helder skyn, dat ek vir ander deur hulle donker wolke kan laat beweeg en dat my lig helder genoeg sal skyn om die wereld een beter plek op vir ander te maak. Ek het baie vandag geleer, dit was baie leersame sessies. Ek het geleer om meer positieve uitkyk op die lewe te hê. Was vir my regtig baie goed gewees. Ek het net vandag weer eens bevestiging gekry dat ek heiliglik op die regte plek, op die regte stadium in my lewe is en dat ek regtig my passie uitleef en dat dit my elke dag net 'n blessing en 'n seëning is. Dankie.